Nou die dag rapporteer ek dat Amerika het nou weer strikes in Iran gedoen vir die eerste keer in die daglig. Vir die eerste keer sedert die eerste 6 weke se aanvalle verby is en die skietstaking begin het hulle eergister en gister vir die eerste keer in daglig ook strikes gedoen. So ek het 'n hele paar vrae gekry daaroor. Hoekom verkies Amerika om eerder in die nag aan te val as in die dag en wat is die verskil? So dit is eintlik maklik as jy daaraan dink. As jy die vyand in die donker aanval en jy het die mees gevorderde nagsiguitrusting, dan het jy ver die voordeel boor die vyand. En Amerika het die mees gevorderde nagsiguitrusting in die wêreld. Ons het die meeste gevorderde nagsiguitrusting op vliegtye en al hierdie goeters. So ons kan in die donker baie duidelik sien en die vyand kan nie, so dan jy mos die voordeel as jy nou stryk. Die ander voordeel is as jy in die nag stryk, dis van die meeste mense as probeer slaap, is jou brein laat jy wil slaap in die nag. Nou interfereer ek met jou slaap die hele tyd want ek bom hier rondom jou. So jy kry nie genoeg slaap nie, dit maak jou moeg, het demoralize jou. Dit selfs hoekom Iran en die ander Hezbollah en daai mense in die nag missiele en rockets in Israel inskiet altyd in die nag te doen, want dit demoralize die populasie, want hulle kan nie slaap nie. So dis 'n demoralizing punt wat jy gebruik. Dan die ander rede hoekom jy in die nag gaan stryk, veral as jy met vliegtye ingaan om strikes te doen, dit belemmer die sig van die vyand. So met ander woorde, ons het klaar al hulle groot radar en lugafweerstelsels uitgehaal. It was anyway useless. Die S-400 en wat hulle van Rusland gekry het en die ander groot missielstelsel wat hulle van China afgekry het, was maar useless. Ons het net om hulle gery en hulle kon nie ons F-22's en F-35's optel nie en daai is gebruik om hulle uit te skiet. Nou is hulle nie meer daar nie. Maar hier is die probleem. Hulle het nog hele klomp manpads by hulle. Manpad is 'n skouerlon, soos 'n SAM 7 of een van daai manpads. En die ding van 'n manpad is, jy moet eers jou oog op die airplane kry, want jy moet weet in watter rigting om daai ding te point. En sodra jy hom in 'n rigting point, en jy het die oog op die vliegtuig, kan jy dan 'n lok op daai vliegtuig kry, want 'n manpad werk is maar limited, jy kan nie net die ding in die lug in point enige rigting en skiet jy gaan nie noodwendig 'n lok kry nie. So die rede hoekom ons dan in die nag vlieg, is om te help met dit baie moeilik te maak vir ons wat manpads gebruik om nog steeds 'n lok op 'n vliegtuig te kry. Dit beteken nie hulle kan glad, hulle kan nog steeds 'n lak slaan en 'n lok kry, maar dit help dit baie moeilik maak. So, hoekom stryk hulle in die dag dan, as dit so goed is en beter is om in die nag te doen? Wel, hoekom hulle nou in die dag ook stryk is, daar's net nie genoeg donker ure vir al die stryks wat hulle doen nie. So hulle stryk in die nag en dit loop oor in die dag in, want daar was net eenvoudig nie genoeg donker ure om al die stryks wat hulle wou doen klaar te maak in een donker nagse tyd nie. So jy sal sien met groot attacks, soos dit was met die eerste 6 weke van die aanvalle, was daar dag en nag stryks gewees, die hele tyd. Nou is daar die laaste 2 dae dag en nag stryks. So, en hulle is besig om dieper in te gaan daar in Iran, en hulle het gister en vandag weer naby Teheran gebom en gestryk, en al op die Weskus van Iran gestryk, al met die Strait of Hormuz. So hy expand nou weer, en hulle gaan bietjie vir hulle kry. En dis dit nou vir vandag, vir hierdie interessante vraag. Hoekom? Wat is die verskil tussen dag en nag stryks?